So 2026 is een van daai jare met na al hierdie reën gaan jy 'n klein huisie vol voer hê. Okay, so jy kan kies of daai word 'n brandrisiko of jy gaan hom vat en hom in bale indruk en hom berg vir die beeste. Maar ek vat die tweede een, baie beter. Wat het ons die afgelope paar, noem dit nou maar seisoene geleer uit die Baler Challenge uit? 28 Januarie 2026 hou ons hom weer, eenmaal in 3 jaar. Ons gaan hom nie meer as dit hou nie. So jy moet weet, as jy in die mark is vir 'n ronde baler, daai tipe van goeders, dis waar jy moet wees. Waarna moet jy kyk? Okay, daar's 'n paar spesifieke goed op balers wat ons die afgelope tyd geleer het wat baie, baie interessant is. Nommer 1, pick-up. Wat se tipe pick-up het jy om seker te maak dat jy die regte een vir jou omstandighede kry? Nou, party ouens sweer by die cam pick-ups, party ouens sê nee, te veel bewegende dele. Ons gaan vir 'n camless pick-up. So watter een gaan nou actually die pyp rook? Kom kyk 'n bietjie en sien wat is die spoed waarteen hierdie goeders kan gaan. Hoe vinnig kan hulle daai hooi binne in die balkamer kry? Dan rotocut of jou een met die messe. Nee, as jy messe wil insit, wil nie insit nie, wanneer, waar, hoekom, kom gesels bietjie met die ouens om uit te vind wat is die voordele en die nadele rondom daai messe besigheid. Wanneer wil jy hulle dalk in hê om daai bal soveel as moontlik styf te kry? Dan die ander ding is ook, as jy kyk na jou verskillende tipe balers, variable chamber versus fixed chamber. Wanneer gebruik jy watter ene? Wat is die voordele van watter ene? Wil jy dalk 'n kleiner of 'n groter bal maak? Groter bale, minder hantering, al daai tipe van nommers. Jy kan ook dalk vinniger deur die land kom omdat jy minder moet oop en toemaak. Selfe besigheid met oop en toemaak. Hoe vinnig of hoe stadig maak daai besigheid oop en toe? En dan hoe robust is die goed gebou op die einde van die dag? So elke ou het sy eie resep vir sukses. Kom maak seker dat jy weet watter ene die beste by jou boerdery inpas. 28 Januarie 2026 naby Parys, daar by Waltrek, soos wat ons hom altyd hou. Hierdie gaan 'n lekker makietie wees. Ons het vir julle 'n klein huisie vol goedjies opgelyn. Klomp hooi toerusting ook wat gedemo word. Maak seker dat jy hom nie mis nie. Linkie bo of hier onder.